Ja, weil die 97 wie alt ist? Ich bin doch 48 Jahre alt. Und also noch nicht amper Mat. Ich bin sogar in London, du kannst lecker, bis ich nicht zusammen eine Träne rede, kann ich mir die in London kommen. Ich habe auch schon verlangen, um es hier zu fahren. Was die Kraft da will sehen, ist also die Dieselfabrik. Und die wird etwas mal aus dem Dieselmann gewesen. Und die Dieselpumpe, das ist eigentlich die Dinge, was die Kraft will sehen. Was jammer uns sind wert von mekaar. En slaap lekker goed. En hoop te gaan nog met je baie goed. En als dat nog verhaal. Maken, die terugkomt daar vandaan. En je weet, die pond daar is bij een 10 van Albertische. Dan koop je je een groot bezigheid. Dan kun je zelf lekker hier zijn bezigheid maken. Maar doe dit nu. Moet je al die geld eens hier dat mooie dingetjes doen. Verder schiet op je paai, schiet op je mooie bank. En lekker slaap hoor. Hallo Elmarie, hoe gaan we met jou? Ach, ons mis je baie man, ons wens je was hier geweest. Zeker nou, ons kruip ik in. Maar ons groeien een vierdaagje bij die huis. En ons denk nog steeds aan jou en ons bid bij jou hoor. Hou maar moed en hou maar vol. Elmarie. Luister nou mooi wat oom Willem vir jou vandag sê. Ek het R500 vir jou pa gegee. En maak seker jy kry hy R500 by jou pa. Jy lieg man. Jou ponde en bewaar dit soos goud. Want ek glo die pond gaan beter word as die rand. As jy so lief is soos vir geld, soos wat ek lief is vir geld, en praat ons dieselfde taal. Maak geld, Elmarie. Die mooiste oom in jou familie. Jy weet wat ek wees ek, Jan Boyens. Zie jullie aan die kant? Ik moet weet, spijt je wat je doet niet? Doe het voluit. En je kan nog enig als je oud is, zoals ik. En je mij spijt je wat je niet gaat doen het. Serieus. Ga moeilijk. Ga moeilijk. Je denkt wat die Engelse